Welkom terug. Soos ek nou net genoem het, ek is baie bevoorreg om met Norman Silje te gesels. Hy is die HEB van Afkri. Norman, baie welkom. So, dankie vir jou tyd. Baie dankie, dis 'n voorreg om hier te wees. Ja, ons sien uit om 'n bietjie van jou kennis te tap en waarby julle by Afkri oral betrokke is. Nou, julle is natuurlijk meer as 100 jaar wat julle bestaan en ek wil graag weet, hoe bly julle relevant tot julle bedryf? Ja, ons is nogal bevoorreg. Hierdie jaar vier ons 100ste bestaansjaar. Fantastisch. Afkri is in 1923 gestig en in daardie jare het bekend gestaan as die Oost-Transvaalse Koöperasie, die OTK. So, dis 100 jaar later, die groep het gegaan van 'n graan georiënteerde begin tot waar ons vandag 'n gediversifiseerde landboubesigheid is wat omtrent 7 lande besigheid doen. En ons bied produkte en dienste oor die hele waardeketting van landbou. Ja. So, hoe bly mens relevant? Ek dink jy moet nooit dink jy is veilig nie. Jy moet altyd jou kliënt goed verstaan en sy behoeftes aanspreek. Ja. En ek dink dis wat Afkri oor 100 jaar gedoen het. Ja. So, ons hoop ons is relevant, ons probeer hard, maar ons het nog baie om te leer, ons sal altyd leer. Absoluut, maar dis die goeie gesindheid om te hê, nie die I have arrived gesindheid nie, maar altyd leerbaar te bly. As jy dink you've arrived in landbou, gaan jy dierprys betaal. Norman, ek hoop jy hoor, jy het natuurlijk baie onderafdelings en besighede onder die Afkri sambreel, as ek so kan sê, kan jy 'n bietjie meer daar uitbrei? Ja, ons het, ons partykeer word die vraag gevra, wat doen Afkri eintlik? Ja. Jy weet, want Afkri is een naam wat baie wyd strek. Absoluut. So ons het 'n sambreel handelsmerk, Afkri, jou vennoot in landbou besigheid, en dan wat ons probeer doen, is ons probeer baie gefokuste besighede by mekaar sit, wat onafhanklik functioneer, maar toch deel vorm van 'n totale oplossing. Absoluut. So ons het vandag 6 kernbesigheidseenhede. Ons het 'n baie groot graan vermoë, alles rondom graan. Opberging, hantering, storing, prysing, bemarking, logistiek, alles rondom graan. Dan het ons 'n baie groot mechanisasie besigheid. Ons is verskriklik trots daarop om te sê, ons het 'n 60 jaar verhouding met John Deere vanjaar. 86 jaar by wyse van 'n Wes-Kaapse besigheid wat ons gekoop het. Ja. So mechanisasie is ook baie belangrik vir ons. Ons derde been is handel en insette aan die landbouindustrie. Ons vierde been is meele besige industriële meele divisie. Dan het ons dierevoeding en dan finansies en versekering wat oor alles gaan. So, 'n sambreel naam, jou vennoot in landbou besigheid en dan klomp verskillende besighede. Waaragtig vennoot in enige aspek waar as dit kom by landbou. Norman, sou jy sê, as ons nou 'n bietjie oor die groter, as ons oor die landbou bedryf gesels, sou jy sê, ons nog 'n toekoms, is daar nog baie werk om te doen in landbou in Suid-Afrika? Dis 'n interessante vraag en ek dink hy het 2 antwoorde. Is landbou belangrik en het landbou 'n toekoms? Absoluut. Sonder twyfel. Ja. 100 jaar van vandag dink ek gaan ons hierso sit en landbou gaan groot wees, landbou gaan sterk wees, dit gaan 'n gevestigde industrie wees. So ek dink landbou het 'n fantastiese toekoms. Landbou in Suid-Afrika het 'n mens dan natuurlik lokale goed wat jy aan moet dink. Daar's geen rede hoekom landbou nie 'n wonderlike toekoms moet hê nie. Ja. Alles is reg vir ons. Goeie klimaat, goeie land, goeie mense, goeie industrie, so landbou is veronderstel om 'n baie goeie toekoms te hê. Landbou het egter ook 'n baie, die Engelse woord sou wees, enabling environment nodig. Ja. En daardie ondersteuningste omgewing op die oomblik is heidaglik onder druk. Okay. Wat bedoel ek daarby? Krag, vervoer, die spoorlyne, die havens. Al daai goed is belangrik in landbou. Infrastruktuur om. Jy kan byvoorbeeld nie vrugte plaas hê as jy nie yskaste het wat werk nie. Jy kan nie uitvoer aan die buitenland as die skepe nie werk nie. So, ja, landbou het 'n ongelooflike toekoms. Maar daar is 'n klomp werk wat gedoen moet word rondom die ondersteunende omgewing van landbou. Ja, absoluut. Ek moet ook sê, baie onlangs het ek met baie boere gesels wat kom kuier het van Botswana, Lesotho ensovoorts. En hulle, eintlik om my in 'n mate trots te laat voel, is dat hulle Suid-Afrika sien as hulle big brother. Hulle leer verskriklik baie en dit is nogal lekker om te weet dat, ja, ons doen iets reg. En soos wat jy sê, absoluut 'n toekoms het vir landbou in Suid-Afrika. Ek wil gaan by jou hoor, wat sal jy sê, as ons nou praat, ons sal nou 'n bietjie praat oor feeste en expos, maar die grootste kwessies waarmee julle te doen kry, hoe staan Afkri amper in die gaping om boere en landbou by te staan? So ons vra baie keer onsself die vraag, wat gee ons 'n bestaansreg? Ons is nie boere nie, ons is ook nie mense wat die tegnologie besit nie, ons is ook nie mense wat die geld noodwendig het nie, maar ons is daai middel vennoot. So ons sal vir die boer produkte en dienste kry en lewer en ons sal ook vir die verskaffers kanale bied om die boere te by te kom. So ons positionering is eintlik tussen die twee en dis wat ons relevant hou. Die lekker ding daarvan is ons kan heeltyd aanpas. Kom ons kyk net na tegnologie. Ja. Op die oomblik is tegnologie besig om te ontplof. Absoluut. So dis vir ons 'n baie goeie geleentheid om vir ons kliënte
meer producten te geven op die technologische front. Ons kan ook vir verskaffers een verhouding bied om aan boeren te teken. So, dit is min of meer hoe ons relevant bly tussen die twee. Die boer, die verskaffer en dan afkree in die middel as die vennoot. Absoluut. Hoe sou jy sê is landbou in Suid-Afrika teenoor die buitenland? Wat kan ons leer by ander lande? Ons kan baie trots wees op ons landbouindustrie. Regtig diep trots wees. Ons het 'n landbouindustrie wat ek dink wêreldklas is. Die boere en hulle vernuf op plaasvlak is uitstekend. Die manier hoe ons volatiliteit bestuur, ons vermoë om 'n verskeidenheid van die Engelse woord sal wees variables aan te spreek. Ons is gewoond aan wisselkoerse, rentekoerse, droogtes. Ons het gewoond dat die pad nie werk nie. Jy weet dat die trokke laat opdag, dat daar nie krag is nie. En die vermoë wat ons ontwikkel het oor tyd in daai konteks, maak ons regtig 'n wêreldklas landbouspeler. So ons kan baie trots wees daarop. Jy verwys so 'n bietjie dat die buurlande aan ons dink as 'n voorbeeld en dit is inderdaad so. So ek dink Suid-Afrika het die geleentheid om self volhoubaar aan te hou boer en te produseer, maar dan kan ons 'n enorme rol speel in die area rondom ons en die lande rondom ons om voedselsekuriteit op die kontinent te vestig. Absoluut, ja. Norman, dankie dat ons met jou kan gesels. Hoe sou selfs oor verder, jy het vroeër gepraat oor die verskillende afdelings, onderafdelings wat onder die Afgri Sambriel val. Hoe spesifiek staan julle boere by as dit kom by waarborge of finansiering? Histories het Afgri 'n baie wye reeks van finansiële produkte aangebied. Ons het lenings aangebied, termynlenings, produksielenings, waarborge wat daarmee saamgegaan het op die mechanisasiekant, op die voertuie ensovoorts. Ons het in die laaste 2 tot 3 jaar deur 'n moeilike tyd gegaan wat dit aan betref. Ons het half 'n prys betaal vir die landbank se besluit om die finansiering van landbou weg te vat by middelmanne soos Afgri. So ons moes ons voete weer vind. So waar ons vandag staan is ons natuurlik op ons produkte wat ons verkoop, bied ons 'n verskeie reeks van waarborge aan. Of dit John Deere mechanisasie is wat jy koop of ander produkte deur die groep. So produkspesifieke waarborge het ons altyd. Wat finansiering aan betref is ons nou besig om terug te kom in die mark in met gefinansierde produkte om vir boere by te staan om termynlenings, produksielenings, wentelkrediet ensovoorts sodat hulle boerderye kan uitbrei. Ja. Ons is nie op hierdie oomblik geposisioneer om noodwendig met banke te kompeteer nie. En dis nie ons doel nie. Ons probeer vir die boer daai oplossing bied wat hy nie andersins sou kon kry. Ek verstaan. As hy by 'n normale bank kan regkom, is ons die vennoot vir die banke. Ons het 'n baie goeie verhouding met die banke. Maar waar daar 'n bietjie van 'n landbou spesifieke oplossing is, probeer ons dan as Afgri om dit saam verpak. Ek verstaan. Ja. En as ons bietjie gesels oor feeste en expos, want ek weet Afgri is oral betrokke. Julle was nou natuurlik by die expo by die Times Square, die Sun Arena ook gewees, wat julle een van die hoofborg was. As ons praat oor expo spesifiek, ook Nampo natuurlik, wat is die gesprekke wat julle miskien op grondvlak het en terugvoer van deelnemers in die bedryf? So, ons neem deel aan hierdie expos, want het is verskriklik belangrik vir ons om met ons kliënte verhoudings te bly bou. Ja. Ons probeer nie partykeer 'n produk verkoop nie, ons wil eintlik die verhoudings bou. Net iemand in die gesig kan kyk. In die gesig kyk, en dis 'n goeie geleentheid daarvoor. So die een is om te sê, ons is hier, ons is jou vennoot, kom praat met ons. Wat ons hoor op grondvlak is dat, ek dink mense is dit eens dat landbou is belangrik, en daar is geleenthede in landbou, en ek dink die algemene gevoel op die oomblik is, dit gaan redelik goed met landbou. Fantasties. Ek weet die uitvoerindustrie het so 'n bietjie gesukkel as gevolg van al die COVID verwante goed, maar gemiddelde stapelvoedsel landbou het 'n goeie periode agter die rug. So dit is die terugvoering van die grondvlak af. Mens kan nie help om al die klagtes ook te hoor nie. Absoluut. Of dit nou potholes is en of dit krag is, daar is klagtes. Maar ek dink op hierdie oomblik is die sentiment meer aan die positiewe kant as die negatiewe kant. Ja, absoluut. Hoe het COVID julle hanteer? Ons is bevoorreg geweest, want ons industrie was gekenmerk as essential services. Oh, wow. So ons was toegelaat om aan te handel dryf. Ons was 'n primêre voedselprodusent en ons kon aan handel dryf. Dit het vir ons voordele ingehou. Absoluut, dit was natuurlik verskriklik uitdagend hoe om dit te doen. Jy weet of jy 10% van die mense by die fabriek kan hê of 80% en of ons uit mekaar uit moes sit. En dit was eintlik verskriklik kompleks om by al die regulatoriese vereistes te hou en tog besigheid aan te hou. So ons was gelukkig aan die een kant dat ons kon aanhou besigheid doen, maar dit was so kompleks. 'n Plan beraam. Om 'n plan te beraam is wat moeilik. Dis fantasties. Ek wil sommer afsluit deur te vra, wat is
in die toekomst? Wat is in die pipeline van Afgri? Kom ons sê, vir die rest van die jaar, groot geleenthede wat by jy, aan jullie kant plaasvind, of dan nou, kom ons sê, 15 jaar vorentoe? Ek dink die eerste ding is om te sê, ons het ook ons uitdagings gehad. Ja. So ons korttermyn fokus om te stabiliseer, mm-hmm. seker te maak die groep is op goeie voet, en ons okay. is baie bevoorreg dat ons 100ste jaar op daardie basis begin. Ja, dis ons primêre fokus. Fantasties. Die sekondêre fokus is om bietjie vorentoe te kyk en seker te maak dat ons bestaande besighede groei. Ja. So ons soek op die oomblik geleenthede in elke een van die besighede wat ek nou verduidelik het. En dan die langtermyn is om besighede by te sit. Ek sê, dit sal niks my lekkerder wees as om 'n top technologische arm of 'n logistieke arm ja. Oor paar jaar by te sit ja. Nie, so dis die droom. Ok, en die artificial intelligence, hoe omarm julle dit? Want dis ooral. Ja, ons is besig om baie werkstrome daar om te doen. Regtig. Of ons dit nou wil weet of nie, dit gaan ons lewe beïnvloed. Mm. So ons het dit aangepak, ons is besig met 'n klomp AI werkstrome ja. En ons kyk waar toe dit gaan. Absoluut. Dis natuurlik een van die industrieë wat jy baie maklik te veel geld kan spandeer en jy weet nie waar, wat jy terugkry nie. Maar soos tegnologie maar is moet ons. Ons bly maar by die tye. Net so laaste vraag genoem, en vir julle 100ste bestaansjaar, gaan julle dan iets spesiaals hierdie jaar doen? Wat beplan julle? Ons het lekker by die kantoor weggetrek met 'n goeie viering. Ons het by Nampo ietsie lekker gedoen en dan die einde van die jaar gaan ons hoofkliënte bietjie met 'n lekker uitstapie bederf. Ag, fantasties. Ja. Norman, so dankie dat julle met ons kom gesels het. Ja, ek teken sommer ter afsluiting ook waar kan ons kykers meer inligting kry oor Afgri en al die besighede? Ek dink die maklikste vir ons op die oomblik is op ons webwerf. Ja. Ons het 'n baie aktiewe webwerf. Okay. Ons is ook verskriklik aktief in die op die sosiale media platforms. So ek dink enigiemand wat so vinnig bietjie op die internet kom sal baie vinnig by ons landingspad by Playa uitkom en alles oor Afrika kan leer wat hulle wil. Wonderlik. Norman, so dankie vir jou tyd. Ons waardeer dit geweldig baie. Baie dankie. So gesels Norman sal hier die HIB van Afgri en die groot ontbytspan sit gereed om jou ook bietjie te bederf vanoggend. Dankie dat jy saamgekyk het. Dit was groot plaas.